Byt vas, 1 Timoteus 1 vers 3 en 4. Timoteus is moedeloos. Ek gaan my goedjies pak en huis toe gaan. Nou kan ek dit net eenvoudig nie langer uithou met hierdie spul Efesiërs nie. Ek gaan huis toe. Ja, die afgelope tyd was beslis nie maklik vir hierdie jongman nie. Toe Paulus hom daai tyd aangestel het as leraar in Efese, het hy op en af gespring van opgewondenheid. Vir die jong Timoteus was dit 'n geweldige uitdaging. En nou, het dinge begin suur raak, want hy het uitgevind dat om leraar te wees, beslis nie 'n maklike taak is nie. Gemeentelede is mos maar net sondige mense. Dit was rukkie sonde maar hand uit, soos wat het nou alweer die geval is. Daai tyd, terwyl Paulus nog in Efese was, het dit al begin. Hy onthou nog hoe Paulus die gemeente gewaarsku het teen dwaalleer, wat besig was om kop uit te steek. Natuurlik het hy dit in die kiem gesmoor. Maar die dag toe hy vertrek, was sy waarskuwing in hulle. Ek weet dat wrede wolwe na my vertrek julle geledere sal binnendring en die kudde sal nie gespaar word nie. Handelinge 20 vers 29. Ja, hoe reg was Paulus nie. Daai einste wolwe probeer nou al hoe lank om sy skape op te vreet. En dan is daar die geskinder en gekwaadpratere en gerugstekerry. Dit is om van siek te word. Praat wil net eenvoudig nie help nie. Dis 'n baie moedelose Timoteus wat daardie dag Paulus se brief oopmaak. Met bewende vingers breek hy die rooi wasseël. Paulus gaan vir my sê dat ek moet huis toe kom. Borrel het opgewonde in hierdie jongman. Die eerste woorde in hierdie brief is soos balsem op 'n seer wond. Paulus het net eenvoudig die gawe om jou so goed te laat voel, dink Timoteus, as hy Paulus se mooi trooswoorde indrink. Maar sommer in die eerste sinnetjie sak sy moed in sy skoene, want daar staan nie geskryf wat hy graag wou sien nie. Paulus dring aan dat ek in Efesië moet aanbly. Geskok lees hy weer en weer die sinnetjie, net om seker te maak dat hy het nie dalk misverstaan nie. Weet Paulus dan nie, verstaan hy nie, wat ek alles hier moet deurmaak nie. Timoteus is so ontstel dat hy sommer daar en dan die brief wil opvrommel. Maar hy kan nie die versoeking weerstaan om verder te lees nie. Daar is sekere mense wat vals leerstellings versprei en jy moet hulle dit verbied. Lees hy verder deur sy trane van moedeloosheid. O, hoe het hierdie Jode nie al sy lewe suiwer hel gemaak nie. Ja, hulle het die evangelie gehoor en hulle het Jesus se wonderlike verlossing aanvaar. Hulle het almal hulle harte vir Jesus gegee, maar toe kom hulle met hulle ou stories van afstammelinge van Abraham. Hulle gaan staan in diep eindelose geslagsregisters op om te bepaal presies hoe hulle nou eintlik van Abraham familie is en watter voortreffelike konings iewers in daai voorgeslag ingesluit is. En die klomp stry oor wie se voorouers nou eintlik beter is. By die eintlike belangrike ding, die evangelie, kom hulle nooit uit nie. Boonop is hulle fimies iets om oor siek te word. Eet nie dit nie, eet nie dat nie, en die een wil slimmer wees as die ander met hulle hoër skrifkennis. As hulle dit maar net vir hulle self gehou het, dan was dit dalk nie so sleg nie. Maar nou probeer hulle almal beïnvloed met hulle sogenaamde kennis, waarvan net hulle weet.
Paulus het baie goed geweet waardeur Timoteus gaan. Hy het hierdie selfde dinge immers al telke male beleef en daarom weet hy precies hoe om vir Timoteus raad te gee. Die belangrikste is echter, dat Timoteus nie moet moed opgee en vlug nie, maar hy moet die bil by die horings pak en die probleme in nekslag toedien. Hoe dikwels voel ek en jy nie ook dat ons nou genoeg gehad het en dat ons ons goedjies wil pak en pad gee nie. Vir ons, sê Paulus ook vanoggend deur hierdie gedeelte, dat ons moet vasbyt en gaan kyk waar die wortel van die probleem lê. Inderdaad, is dit alles die werk van die duivel wat ons probeer onderkry. In hierdie selfde gemeente in Efese het Paulus eenmaal geskryf dat hulle slegs die probleme wat die duivel veroorsaak te bowe gaan kom as hulle God se wapenrusting aantrek. Gaan lees gerus maar daarvan in Efesiërs 6 vers 10 tot 17. Dit sou mos nou daarom sleg lyk as die leraar onder die druk swig en weghol. In ons eie gemeente het ek self al op 'n stadium moedeloos geword, omdat het begin voel het asof slegs 'n ou klein handjie vol mense in die verloor stryd gevoer het. My vreugde was egter groot toe ek begin agterkom het dat daar uiteindelik 'n nuwe wonderlike gees van liefde en gasvryheid besig was om in ons gemeente te begin posvat. Die harde werk van daai handjie vol leiers het uiteindelik vrugte afgewerp met wonderlike gevolge. Vandag heers daar 'n wonderlike gees van gasvryheid en liefde in Belito Gesinskerk. En al ons besoekers kan daarvan getuig. Vanoggend wil die Here jou versterk deur vir jou te sê, byt vas. Moenie moedeloos raak nie. Bly op jou pos. Wanneer jy dit doen en jou werk wat God jou gegee het getrou doen, stel jy die beste voorbeeld van Christenleierskap. Jesus was immer self so tot die bitter einde toe getrou. Kom ons bid. Here, gee asseblief vir my moed en krag om aan te hou ten spyte van al die teestand. Amen.